Soos hulle verbykom, sit maar net baie stil. Want hierdie twee kan dalk net ongemaklik raak. Hoor 'n klein bietjie. Ik heb niemand op pad. Is die boot hier kort? Daar is die gaak. Yes. Squeak, zit jij voet toe? Net mis ek hier nou. Ja, my. Ja. Hoekom lê hulle so teen mekaar? En rol in hy pietie. Daai een lek het af op nou. Sout. Nee. Dit is dit nie hulle reek verskans nie. Kyk hoe vat hy met die voet. Is nie skatte hoor. Hy pak en neem, ek sien die settings van. Gaan die klim. Hoe moet ek jou hoog? Kyk as hulle loop, ek gaan nie agter gaan nie. Gaan laat almal verby kan gaan. Ja. Net vir almal 'n